Hallo Karen, Hi, goeiemôre Dr. Strauss. Welkom hier by Radio Fynbos. baie dankie. Ek dink ter wille van ons luisteraars moet ek daarom net so kort inleiding gee. Ja. So ons gesels dan met Dr. Strauss en sy is daar van Revita Health in die Parel. En sy is ook 'n passievolle voorstander vir vroue gesondheid en welstand veral tydens menopouse. Nou Dr. Strauss, ek weet jy fokus daarop om vroue te bemagtig met kennis en oop gesprekke ten opsigte van doeltreffende behandelingsopsies vir menopouse. So op die oomblik as ek dit reg het, werk jy saam met 'n Bayer aan die Let's Talk Menopause veldtog wat daarop gemik is om dan nou die stilte en stigma rondom hierdie natuurlike lewensfase te verbreek. So Dr. Strauss, weer eens dan nou welkom en ek is baie opgewonde om met jou te gesels vanoggend oor hierdie tema. Dankie. Ja, so kom ek val weg. Ek het gelees, ek het eintlik te hore gekom van jou toe ek op ons Suid-Kaap Forum wat nou maar 'n plaaslike koerant is hier in die omgewing en ek het gelees hierdie woorde het natuurlik my aandag gevang. Dit sê menopause is inevitable, but suffering is optional. So toe ek dit lees toe dink ek nee, ek moet met hierdie dokter gesels. So vertel ons meer van jy weet dan nou hierdie veldtog. Ag Karen, dankie vir die geleentheid. Weet jy, ja, ons is met Bayer besig met hierdie veldtog en ek is so dankbaar dat hierdie farmaseutiese maatskappy vir ons die platform gee om met vroue te praat, want menopause is 'n natuurlike biologiese oorgang. Dis onvermydelik, dit gaan met 100% van vroue gebeur wat gelukkig genoeg is om oud te raak. Ja. Maar almal hoef nie swaar te kry nie. Ja. Met die regte kennis, met die regte leefstyl en dan as hormoonvervanging 'n opsie is, hoef vroue nie meer so te ly soos voorheen nie. Ons ervaar simptome van warm gloede, moegheid, angs, slapeloosheid en dis alles tekens dat ons hormone besig is om te daal. Dis nie net 'n teken dat jy oud raak of dat jy swak raak en jy moet dit maar net aanvaar as deel van die normale oudwordproses nie. Ons kan dit reg bestuur. En vir my is dit belangrik dat vrouens moet weet dat hierdie van jou mees gesonde jare vorentoe kan wees. En jy sien, ek dink dis so goed dat 'n mens hierdie tipe van gesprekke, jy weet, met vroue hê en jy sal nou nie glo nie, ek wonder baie keer hoe dit werk, maar ek het letterlik 2 weke voordat ek gehoor het van jou en van hierdie veldtog, het dit my getref. En dit het my soos 'n bak koue water geslaan en ek het besef toe ek dit lees, maar dis waar, ek weet net mooi niks hiervan nie. En dis ook een van daai gesprekke wat 'n mens nie noodwendig, jy weet, met mense het nie. Dis amper al die stigmas en die stereotypes van jy's moody en al daai dinge. En ek het net besef dit is so broodnodig dat ons oop gesprekke rondom hierdie fase van 'n mens se lewe het, want kennis is mag. So ja, gesels 'n bietjie verder met my oor die opsies wat daar dan is, jy weet, rondom hormoonvervangingsterapie en al die stigmas rondom dit byvoorbeeld. Yes, dis presies wat jy sê, dat kennis is mag en ons moet vroue behoorlik voorberei vir hierdie fase van hulle lewe wat gebeur en die gemiddelde ouderdom waar die vrou in Suid-Afrika menopause gaan is omtrent ouderdom 51, maar ons kan vir 7 tot 10 jaar voor daardie ouderdom, met ander woorde dis in jou vroeë 40's, kan jy al simptome begin ervaar. Jy hoef nie noodwendig dan al verandering in jou menstruele siklus te hê nie, maar die slapeloosheid, die angstigheid, die vet in die middellyfie wat aanpak, gaan dan begin aankom en vroue moet weet dat dit is iets waar ons met mekaar kan praat. Ons moet, net soos ons oor puberteit en swangerskappe ook gesprek het, moet ons sonder skaamte ook oor ons menopause reis kan gesels met ons ouers, met ons dokters, met ons vriendinne. Want dis presies wat jy sê, daar's soveel mites. Almal as hulle die woord hormoonvervanging hoor, wil hulle onmiddellik sê nee, hormoonvervanging is jou borskanker, ek kan dit nie gebruik nie. En dis verouderde inligting. Dis ongelukkig gebaseer op 'n studie wat 22 jaar gelede gepubliseer is. En intussen in hierdie afgelope 22 jaar is so baie van daardie mites weerspreek en die teenbewys is beskikbaar. En ons weet vandag vir gesonde vroue onder die ouderdom van 60, binne 10 jaar na hulle laaste menstruasie, is die moderne bioidentiese vorme van hormoonvervanging absoluut veilig en gesond en geïndikeer. Dit is natuurlik 'n gesprek wat jy met jou dokter moet hê, want ons verpersoonlik dit vir elke pasiënt, maar dit kan jou lewenskwaliteit dramaties verbeter wanneer dit korrek voorgeskryf word. En dan natuurlik saam met dit, hand aan hand met dit loop natuurlik lewenstylkeuses. 100%. So ek dink jy moet dalk 'n bietjie met ons daaroor ook gesels. Dit is baie belangrik vir my, want vroue hoor hormoonvervanging, hulle slaan toe soos 'n mossel,
En dan sê ek, okay, as jy nie oop is vir hormoonvervanging nie, of jy voel dit is nie iets waar jy wil gebruik nie, leefstylveranderinge is net so belangrik, maar ons pasiënte moet besef dat ons leefstylveranderinge net soos medikasie daagliks geneem moet word. So jy kan nie net vandag 'n glas water drink en dan oor 2 dae gaan stap en een aand lekker slaap nie. Dis iets wat jy daagliks moet doen en daar's omtrent 4 areas in die leefstyl wat vir ons die grootste invloed het en die grootste positiewe simptome gaan veroorsaak is kragoefeninge. Nou ons is bang vir strength training soos die Engelsman sê, want ons dink ons gaan soos 'n liggaamsbouer lyk, maar dit gaan nie gebeur nie. So ek sê vir pasiënte doen 'n vorm van kragoefeninge, want ons wil ons spiermassa behou en ons moet ons beendigtheid behou, want met ons hormone wat afneem is een van ons grootste risikofaktore om 'n osteoporotiese fraktuur te ontwikkel. 1 uit elke 2 vroue gaan 'n osteoporotiese fraktuur in haar lewe kry en ons moet dit voorkom deurdat ons kragoefeninge doen. Ons moet genoeg proteïene eet om hierdie spier te kan bou. So dis proteïene en vars kos, bietjie minder suiker en verfynde verwerkte kosse. Dan moet ons stres goed leer bestuur, want ons kan nie uit ons situasie uitkom nie, maar ons kan ons respons op ons situasie verander. Wanneer jy 'n e-pos ontvang wat jou ontstel, wanneer jy met iemand oor die foon praat en dit ontstel jou, wanneer iemand 'n taxi vir jou inry. In plaas van om te reageer in daai oomblik, haal net diep asem en vra jouself af, is hierdie 'n lewensbedreigende gevaar of is dit net 'n major inconvenience? En meeste van die tyd is dit maar net iets wat eintlik 'n inconvenience is, soos die Engelsman sê. So leer om jou stres beter te bestuur en slaap, jou 7 tot 9 ure, goeie kwaliteit slaap. As jy sukkel met slaap, gaan sien iemand, gaan vind uit wat is dit wat maak dat jy nie kan deurslaap nie. En dan die laaste ding wat ek sou noem, is dat ons elke dag moet probeer beweeg. Dit hoef nie noodwendig, trek my tekkies aan, gaan in die gimnasium en doen 'n volle oefenprogram nie. Staan op elke uur langs jou lesenaar en doen 15 squats. Gaan stap oor middagete om jou gebou. Na aandete vat die gesin en kom ons doen 'n 30 minute stappie. Om elke dag te beweeg om daai metabolisme aan die gang te hou en om ons gemoed stabiel te hou. So dis die dinge wat vrouens elke liewe dag kan toepas. Dit kos nie geld nie, jy het nie 'n spesifieke program daarvoor nodig nie en in die lang termyn gaan dit verrykende gevolge vir jou gesondheid hê. En jy weet Dr. Strauss, jy weet mens praat nou daaroor en die eerste ding wat ek besef het toe dit my tref is dat ek gaan moet begin gesels hieroor. Ek gaan met my gesin moet gesels, ek gaan vir hulle moet vertel, jy weet dit is wat besig is om te gebeur, hierdie is die fisiologiese veranderinge, hierdie is, jy weet wat 'n mens lees daar rondom, dit is hoe ons mekaar kan help en ek dink om oop gesprekke oor hierdie goed te hê is sekerlik dan nou eintlik, dit loop dan nou hand in hand met al die ander dinge wat ons dan nou oor gepraat het. Ja, so as daar dan nou vroue is wat vanoggend sê, ja, dit is waar ek nou is, maar ek is angstig en ek is onseker en waar klop ons aan om hulp te vra? Waar lees ons op? Jy weet, wat staan 'n ou te doen? Dit is baie belangrik wat jy noem, en vrouens moet besef dat menopause is nie siekte nie, is nie die einde van jou lewe nie. Dit is net 'n oorgang wat ons reg moet bestuur. En ons moet ooplik praat hieroor en natuurlik sal dit eerste prys is as jy 'n dokter dit bereid is om te luister. Sekere dokters hou nog vas aan die ouer mites en dan sit die moeite werd om miskien 'n nuwe artikel vir hulle saam te neem. Daar's 'n wonderlike boek geskryf deur Avram Blooming, hierdie boek geskryf Estrogen Matters, met al die nuwe navorsing in. So dis een boek waarna ek my pasiënte verwys en daar's baie menopause spesialiste wat op Instagram en Facebook praat. Ek is baie oop op my Facebookblad en Instagram hier rondom en mense moet besef, menopause is nie die einde van jou gesondheid of jou vroulikheid. Dit is net 'n nuwe seisoen van aanpassing en groei. En ons moenie in stilte swaar kry. Ons moet praat hieroor, ons moet hulp vra en weet, suffering is optional. Dit is die waarheid. Dr. Strauss, dit was my nou baie insiggewend. Is daar miskien kontakbesonderhede as daar iemand is wat vanoggend luister en sê, maar wag, ek moet gaan hulp soek. Is daar miskien kontakbesonderhede wat ons miskien die kliniek kan skakel of in e-pos of verbinding? Ons het 'n webtuiste www.revitahealth.co.za. Ek het 'n hele paar blogs wat ek geskryf het. Ons het 'n area daar waar jy dan 'n konsultasie kan aanvra of net bloot op ons Instagram. My Instagram is net Dr. Ladivia Strauss en ons het die Instagram Revita Health page ook. So alles welkom om daar te gaan lees. Ek probeer soveel as moontlik gratis inligting verskaf sodat vrouens weet hoe om hulle self te kan bemagtig. Ag, dis wonderlik. Nou, dankie vir die tyd wat jy afgestaan het om met ons te gesels oor hierdie onderwerp en ons hoor sommer weer binnekort van jou. Dankie Karen, lekker dag vir julle. Mooi dag, dankie, totsiens. Totsiens.